Verduidelik die invloed van 'n toename in die belastingkoers op die ewigsvlak van inkome in 'n Keynesiaanse model van die ekonomie. Nou onmiddellik, as ons na die vraag kyk, is die model wat ons moet gebruik is gedefinieer. Ons moet die Keynesiaanse model gebruik. Pryse is gegewe, loon is gegewe, rentekoers is gegewe. Ons werk in Keynesiaanse model. Nou goed, daar's 'n toename in belasting. Hoe beïnvloed dit verbruikers? Wel, verbruikers se besteedbare inkome verminder. Dit lei tot 'n verminder in verbruiksbesteding. Ja, verbruiksbesteding is deel van totale besteding, so totale besteding gaan ook verminder, wat dan lei tot 'n afname in inkome. Ons moet dit dan net gaan neerskryf. Die toename in belasting lei tot 'n afname in besteedbare inkome, lei tot 'n afname in verbruiksbesteding. Hierdie verbruiksbesteding is deel van totale besteding, daarom gaan totale besteding ook verminder, wat dan weer eens lei tot die afname in inkome. Hierdie kausaliteitsketting moet jy dan in woorde gaan uitskryf. Het ons die vraag beantwoord? Die vraag gesê, wat is die effek van 'n toename in die belastingkoers op inkome in die Keynesiaanse model? Ons het reeds besluit, ja, ons werk met die Keynesiaanse model, totale besteding. En ons het wel gewys dat 'n toename in inkome lei tot 'n afname, ekskuus tog 'n toename in die belastingkoers lei tot 'n afname in die inkomevlak.